Baie baie lekker. Kom klappe, ouma. Kom klappe. Dit is so lelik dat julle nie raak nie. Vele, vele nog. Daar sê. Mooi net. Dit is gewoonwerk. Okay. Maar hulle sê order, order. Order in the house. Yes. Ek wil graag 'n heildronk op oom Martin instel hierso. Ek dink jy weet, dis eerstens is dit vir ons 'n groot eer om die dag saam met jou te deel. Baie dankie, Martin, dat jy vir ons aan jou tafel uitgenooi het. Ons is regtig waar dankbaar dat ons die tydjie saam met jou kan deel. Ek dink jy weet, oom Martin, ek ken jou as my oom nou vir soveel jare en ek moet sê dat jy beteken vir baie mense baie dinge, oom Martin, maar vir my spesifiek praat ek nou net gou vinnig. Ek dink as 'n man kon ek altyd na jou opkyk vir jou karakter. Iemand wat altyd sy familie eerste stel, wat 'n great voorsiener was, wat glad nie bang is om met sy hande werk vir sy familie te voorsien nie. En dan wanneer sy sakke self vol was, het hy nooit omgegee om sy sakke leeg te maak vir die mense in sy lewe vir wie hy omgee het, jou vriende, jou familie en selfs jou klein, soos ek en Rian en die ouetjies wat maar gesukkel het. So ek dink van my kant af wil ek net sê baie dankie vir wat jy vir my beteken het en vir die res van die mense om die tafel. Dit was 'n eer om hier te wees. Ja, dankie, François. Heer, heer. Hy lyk vir my so baie na dan koek sonder aan. Hy lyk vir my so baie na dan koek sonder aan. Hy lyk vir my so baie, hy lyk vir my so baie, hy lyk vir my so baie soos die koek Sonder nog kopie. Hip hip. Hey! Ek wag om te hoor wat die eerste woord was. Anders sê jy die woord, nou weet ek nog nie wat die eerste woord was nie. Wat is dit? Koek se hoenderhaar. Koek, wat? Koek se hoenderhaar. En nou gaan Johan insit. Ons 'n solo doen. Happy birthday. En hy gaan 'n solo doen, man. To you. Happy birthday to you. Happy birthday to Martin. Happy birthday to you. Dankie, dankie, dankie. Ja. Nou moet ek maar dankie te sê, nou gaan ek swyp.